Hierdie is nou meer as 'n preekie vir die weekie. Hierdie gaan oor al die lasse kasterolie en waarom dit belangrik is om dissipline, 'n ander woord wat ek nie kan doen nie, deurvoering, daaglikse dissipline en jouself toe te wy aan jou castor oil packing of jou daaglikse kasterolie pak aanwending wanneer jy sukkel met 'n skildklier, 'n goiter, 'n knop, 'n cyst, 'n bone spur, pyne, 'n lump, 'n bump, periodpyne, enige inflammasie in die liggaam het ongelukkig tyd nodig om te genees en te herstel. So graag soos wat ek vir julle almal wil sê, die lewe is 'n quick fix en as jy een keer die kasterolie pak gaan doen, gaan alles miraculously regkom vir jou. Is ek jammer om vir julle te sê dit is nie. So die volgende paar video's wat ek vir julle gaan maak, maak ek vir julle om vir julle te help om te verstaan hoe om 'n kasterolie pak te maak, hoe om kasterolie reg aan te wend saam met my blou pynolie en die belangrikheid om aandag en tyd en geduld toe te pas wat ek nie het nie, sodat hierdie knobbels en knoppe en inflammasie en pyne en skete met tyd kan weggaan die natuurlike manier sonder om te gaan na kortisone en allerlei bollie wat ons op ons velle sit terwyl ons 10 jaar jonger bly. Let op in die klas, julle.